Hierdie week se Hannes aan Huis kuiers. Ons lag saam met die komediant en akteur Casper de Vries en hoor hoekom hy mense verkeerd opwryf of doen hy. Mens moet vir jouself kan lag. Dan kuier ons by kabaretster, chef en akteur Elsabie Zietsman. Dis nie vir my lekker om in 'n spieël te kyk met my bril op net. Sonder my bril, ja, is fyn. Dis Hannes aan Huis kuiers donderdag aande om 9:30.